Ek is vandag hier oorkant die bekende Hyde Park in Londen, waar soveel gewilde konserte plaasvind en waar mense vry en verlig rond beweeg en kuier, selfs al is dit donker soos wat dit nou is. Die gebou hier agter my is redelik onbekend vir meeste mense. En tog is die geskiedenis daarvan aangrypend. Tyburn Convent is 'n getuienis van lyding en getrouheid. Tyburn was eens 'n plek van bloed en vrees. Dit was 'n plek waar Christene, insluitende soveel martelare, hulle lewens gegee het vir hulle geloof. Tyburn en elkeen wat hierdeur aangeraak is, wil jou en my herinner daaraan dat disippelskap 'n pad van selfverloëning is. Jesus het self gesê in Markus 8: "As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg." Lyding was nooit sinloos in God se plan nie. Christus se kruis en die kruis van sy volgelinge is nie net 'n simbool van dood nie, maar van sending, van geloof, van roeping, van God wat sê ek stuur jou. Ons word nie net geroep om te glo nie, maar om gestuur te word, om in 'n wêreld van donker en gebrokenheid die lig en die liefde van Christus te wees. Ons kan en moet aan God vashou, veral in ons moeilike tye. Ons kan en moet op God vertrou, veral in die tye wanneer ons dit die minste verdien. Dietrich Bonhoeffer, wat self vir sy geloof gelei het, skryf: wanneer Christus 'n mens roep, roep hy hom om te kom en te sterf. Dit is nie noodwendig 'n fisiese dood nie, maar 'n dood aan ons eie wil, ons eie gemak, ons eie planne. Soos Jesus deur sy lyding die wêreld verlos het, word jy en ek gestuur om sy liefde en genade te leef, selfs in lyding, wanneer dit jou en my iets kos. Mag ons hier by Tyburn onthou, die kruis is nie net 'n las nie. Dit is ons sending opdrag. Jy is gestuur tot eer van God. Here, wil U ons stuur met moed en getrouheid. Laat ons nie terugdeins vir die prys van disippelskap nie, maar laat ons getrou wees aan U roeping. Amen. Dankie dat jy ook vandag ingeskakel het en ek wil jou aanmoedig, gaan wees God se lig daar waar jy leef. Tot volgende keer. Totsiens.